Gerrit, baie geluk met jou derde plek in die kommersiële afdeling. Jy het dit eintlik gedoen om iemand anders te help, maar volgende keer hopelik die eerste plek. Ja. Maar 'n ontwerper verloor eintlik nooit nie. Ek dink nou net daaraan. Ons het nou 'n vorige gesprek alreeds gehad. Maar ek voel nie te sleg daaroor nie. Ek sou graag wat namens iemand iets wil wen om vir hom iets terug te gee, maar ons kan nie altyd iets wen nie. Maar weet, ons het publisiteit gewen. Ek dink dis die belangrikste van alles. Miskien het jou ontwerp nie eers gekom nie, maar jou gedagte is gelos daar buite en jou naam is daar buite gelos. Ek dink dit was belangrik. Jy het nou 'n planter wat in Amerika bemark word. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, dis nogals goeie nuus aan my kant en ek moet eerstens vir Landbou Weekblad daarvoor bedank, want as ek nie in 'n paar artikels in die verlede verskyn het in die Landbou Weekblad nie, sou hierdie persoon my nie gekontak het nie. Dis 'n persoon in SA, maar hy kontakte in die buiteland. So ek moet vir Landbou Weekblad eerstens baie dankie sê, want dit was 'n geleentheid. Die planter van my kom al amper 3, 4 jaar aan, as ek mooi onthou, en in die laaste 6 maande het ek hom begin ontwerp, want toe word dit werklikheid dat hy bemarkbaar is. Nuwe tegnologie, ja, definitief. Iets heeltemal anders as wat in die huidige mark in die wêreld beskikbaar is. Ek gebruik hoë tegnologie wat binne in die masjien kom, nuwe sagte ware wat ontwerp word, maar die kort en die lank is, my nuwe plantereenheid is 'n baie hoë presisie plantereenheid wat sojas doen, mielies, sonneblom, die tipe hoofgrane. Maar op die einde van die dag is die akkuraatheid en die spoed waarteen in gewerk belangrik, want hierdie planter gaan teen 'n spoed van omtrent 35 km/h kan plant, wat die meeste in die wêreld sal wees. Die vinnigste in die wêreld, ekskuus. Kort en lank, weer eens, elke plantereenheid het sy eie sagte ware in. So elke plantereenheid dink vir homself, wat dit daarna na 'n moederbord toe gaan, en hierdie moederbord gee dan die boodskap deur na die drywer wat in die trekker se kajuit sit. So op die einde van die dag sou die drywer te stadig ry, sal die plantereenheid vir hom sê jy beweeg te stadig. So, maar nietemin, nuwe tegnologie en 'n nuwe toekoms in hoë presisie planters. En julle gaan dit in Suid-Afrika toets? Ek beoog om binne die volgende plantseisoen, die komende plantseisoen wat Oktober, November hier in die Vrystaat begin, wil ek die eerste eenheid in die grond druk en toets dat ek kan syfers kry en kyk waar moet ons skuur en skaaf om hom perfek te kry.